En met ons sportnuus gaan ons na die sokkerveld. Engelse Premier Liga. Die 1 September was die laaste dag wat klubs nuwe spelers kon teken en nuwe kontrakte kon aanknoop en spelers ook verkoop, en daar was baie aksie gewees. Van die nuwe spelers wat ek kan noem wat bevestig is, is Liverpool het bevestig dat Alexander Isak van Newcastle afgeteken is. Daar was baie spekulasie in die opbou gewees. Hy was nie gelukkig by Newcastle nie. Hy wou weggaan. Hy het nog 3 maande oorgehad op sy kontrak, maar nou het hy 'n nuwe kontrak van 6 jaar geteken by Liverpool. Dis 'n duur kontrak, 125 miljoen pond wat dit gekos het. Dis die duurste in Britse geskiedenis van die Engelse Premier Liga. Dis amper 170 miljoen Amerikaanse dollar, so 'n klomp geld waarvoor Alexander Isak geteken is. Ook van die ander klubs wat ek kan noem, dit is Manchester United wat bevestig het dat hulle 'n nuwe doelwagter geteken het. Sy naam is Senne Lammens. Hy kom van België en dit is veral Andre Onana wat die afgelope tyd gesukkel het vir Manchester United. So dit is 'n nuwe doelwagter wat Manchester United geteken het. Dan sit ook Newcastle United wat bevestig het dat hulle vir Yoane Wissa geteken het. Hy's van Brentford, hy's 'n aanvallende middelveldspeler, hy's vir 55 miljoen euro wat hy geteken is. En dan sit Liverpool wat bevestig het dat hulle vir Harvey Elliott ook verkoop het en hy is verkoop na Aston Villa. So 'n klomp aksie wat op die 1 September plaasgevind het. Daar's nou 'n breek vir die komende naweek. Daar's internasionale wêreldbeker kwalifiserende sokker wat die naweek gespeel word, weer die 13de en die 14de September, wat die Engelse Premier Liga voortgaan. So dit is 'n sokkernuus vir die tonnel.